So vir my was toe ek nie dadelik sukses gesien het nie, was dit vir my moeilik. Ek het gesukkel om daarmee te deel. Want jy begin te twyfel in jouself of jy dit kan doen en gaan dit vir jou werk en wat as jy nie 'n sukses daarvan maak nie, wat gaan ander mense daarvan dink? Maar weet jy, hoe langer ek deur die proses begin werk het, het ek agtergekom dat dit net vaardighede is wat ek nog nie geleer het, wat maak dat ek nog nie suksesvol was nie. So, ek wil vir jou aanmoedig. Moenie te vinnig opgee nie. Want indien jy wel die nodige vaardighede leer, dan kan jy ook suksesvol wees. Moenie te gou opgee nie. En as jy hulp nodig het, laat weet vir my in die kommentaar. Laat weet vir my gids in die kommentaar en ek stuur vir jou die gids wat my gehelp het.